Lot 1, ram 137213, is 'n baie groot ram met 'n uitstaande bouvorm. Die ram is baie breed oor die rug met 'n diep lyf en dik bene. Die agterkwart is baie goed met goed gevulde ronde boude. Die ram se blapsyfers is ook uitstaande met plus 1.54 kg op liggaamsmassa, plus 407 gram op skoonvagmassa, asook plus 4.72 mm op stapellengte. Die wol is van uitstaande kwaliteit, hoeveelheid en lengte en sal beslis die kudde of stoet se wol en bouvorm verbeter. Die ram se ma het 'n uitstekende lam-indeks van 116 en interlamperiode van 251 dae. Lot 2, ram 137187 is 'n kaalkop ram met 'n baie sterk kop, breë bors en sterk dikbene. Die goeie bouvorm ram met uitstekende houding het 'n blapwaarde van plus 1.49 kg op liggaamsmassa, asook plus 178 gram op skoonvagmassa. Dit beteken goeie hoeveelheid van wol met goeie lengte van plus 3.35 mm. Hierdie ram het fyn wol met goeie kwaliteit. Hierdie ram sal 'n goeie aanwinst wees vir enige stoet of kudde. Lot 4, ram 137396, is 'n baie mooi ram met baie goeie wol en bouvorm. Die ram het uitstaande bouvorm-eienskappe met 'n breë bors, goeie diepte van lyf en baie goeie agterkwart en goed gevulde boude. Die ram het 'n sterk kop met dik wye horings. Wat die wol betref, hierdie ram uitstaande kwaliteit wol met goeie hoeveelheid, lengte en 'n baie mooi wit kleur. Die ram het plus 2.39 kg op liggaamsmassa, asook plus syfers op skoonvagmassa en stapellengte. Hierdie is beslis 'n uitstaande ram wat 'n groot bydrae sal maak in u stoet of kudde. Lot 5, ram 137244. Hier is 'n baie goeie ram waarna u mooi moet kyk. Die ram het 'n uitstaande bouvorm en is baie groot met dik sterk bene en 'n sterk kop. Hy is breed oor die rug en het goed gevulde boude met goeie diepte van lyf. Die ram het uitstaande wol met goeie kwaliteit, hoeveelheid en lengte. Die ram het 'n uitstekende moeder met 'n lampersentasie van 160% en ooi produktiwiteit van plus 12. Kyk mooi na hierdie ram, van hulle is min te koop. Lot 7, ram 137271, is 'n poenskop met uitstaande wol en goeie bouvorm. Die ram het 'n diep lyf en is breed oor die bors en die rug. Die ram het ook lekker dik bene en beweeg baie mooi. Die wol van hierdie ram is van uitstaande kwaliteit met goeie hoeveelheid en kan ook op die blapsyfers gesien word met plus 196 gram op skoonvagmassa. Die ram se ma het uitstekende reproduksiesyfers, het speenpersentasie van 128%. Sy het reeds 9 lammers gespeen in 7 produktiewe jare met ooi produktiwiteit afwyking van plus 19. Hierdie is verware uitstekende ram. Lot 8, ram 137238, is 'n baie goeie poenskop ram met uitstaande bouvorm en wol-eienskappe. Die bouvorm van hierdie besonderse ram word gekenmerk deur die diep, ronde, lang lyf met dik bene en goeie agterkwart. Hy het 'n sterk kop en baie goeie houding. Die wol is van uitstaande kwaliteit met wit kleur en sagte hantering. Die goeie hoeveelheid word ook gesien in die blapsyfers van plus 469 gram, op skoonvagmassa en plus 5.8 mm op stapellengte. Die ram se ma het 'n lampersentasie van 133%. Hierdie ram sal uitstekend doen in enige stoet of kudde. Lot 10, ram 137275,
is nog 'n goeie ram met goeie bouvorm en wol-eienskappe. Die ram het 'n groot sterk kop met dik wye horings. Die goeie diepte van lyf as 'n breë bors en rug maak hierdie 'n goed geboude ram. Dit word ook weerspieël in die ram se blapsyfers van plus 4.14 kg op liggaamsmassa. Die wol is ook van uitstaande kwaliteit en die goeie hoeveelheid en lengte kan ook gesien word in die blapwaardes van plus 152 gram op skoonvagmassa en plus 8.36 mm op stapellengte. Kyk mooi na hierdie besonderse kwaliteit wol. Dit is beslis 'n ram wat jy moet afmerk, want sy ma se speenpersentasie is 150%, met 'n tussenlamperiode van 249 dae. Sulke ramme word min te koop aangebied. Lot 15, ram 137189, is 'n baie goeie ram met uitstaande bouvorm. Die ram het 'n diep lyf en is breed oor die rug en bors met dik bene. Die ram het 'n baie sterk kop met dik wye horings en 'n kenmerkende roome neus. Die wol van hierdie ram is van uitstaande kwaliteit, fyn wol, met goeie lengte en hoeveelheid wat baie sag hanteer. Kyk mooi na hierdie besonderse ram. Lot 18, ram 137256, is 'n gebalanseerde ram met goeie wol en bouvorm. Hierdie fyn wol ram het diepte van lyf as 'n goeie sprong van rib. Die ram het 'n sterk kop met dik wye horings. Die blapsyfers wys dat hierdie ram die hoeveelheid wol sal vermeerder met 223 gram op skoonvagmassa, asook die veseldikte met 0.45 mikron verminder. Kyk mooi na hierdie ram se kwaliteit wol en bouvorm. Lot 20, ram 137335, is weer eens 'n uitstaande ram. Die ram het uitstaande bouvorm eienskappe met 'n groot manlike kop en dik wye horings. Die ram is baie breed oor sy rug en het 'n breë bors met sterk bene. Die blapwaarde vir liggaamsmassa is 'n uitstekende 4.12 kg. Die wol is baie goeie kwaliteit en die ram het 'n goeie hoeveelheid wol met baie sagte hantering. Kyk mooi na hierdie ram want hy sal swaar speenlammers speen. Lot 23, ram 137287, is 'n poenskapram met goeie syfers en ekonomiese reproduksiewaardes. Die ram se wol is van uitstaande kwaliteit, hoeveelheid en lengte, met 'n blapwaarde van plus 320 gram op skoonvagmassa en plus 4.11 mm op stapellengte. Die ram is van medium grootte, maar nog steeds goed gebalanseerd. Die ram se ma het uitstekende reproduksiesyfers, met 'n speenpersentasie van 200%. Kyk mooi na hierdie ram as u vrugbaarheid van u kudde wil verhoog. Lot 25, ram 137394, is 'n baie groot poenskop ram met uitstaande bouvorm en wol-eienskappe. Die ram het 'n besonderse lang, diep lyf en is baie breed oor sy rug. Die ram het ook 'n sterk kop met breë bors. Dit kan ook in sy blapsyfers gesien word met uitstaande plus 6.74 kg op liggaamsmassa. Die wol van hierdie ram is baie besonders met duidelike kwaliteit, goeie lengte en hoeveelheid. Kyk mooi na hierdie besonderse groot poenskopram. Lot 30, ram 137267, is 'n ram wat beslis nog gekyk moet word. Die ram het goeie sprong van rib met 'n breë bors en 'n groot sterk kop. Die ram beweeg goed op sy sterk, dik bene en is breed oor die rug. Die wol van die ram is van uitstaande kwaliteit en het goeie hoeveelheid sowel as lengte. Wat die syfers van die ram betref, het dit plus 1.99 kg op liggaamsmassa,
plus 284 gram op skoonvagmassa, asook plus 2.64 mm op stapellengte. Die ramse maas speen swaar lammers met 'n lamindex van 132% en ooiproduktiwiteit afwyking van plus 7, asook 'n laminterval van 247 dae, moet hierdie ram nie misloop nie. Lot 33, ram 137224, is 'n poenskop ram met uitstaande wol en bouvorm eienskappe. Die ram het 'n besonderse diep, lang lyf en is breed oor die rug met sterk bene. Die ram het 'n besonderse breë bors met 'n goed gevulde agterkwart. Die wol is van uitstaande kwaliteit met 'n spierwit kleur en baie goeie lengte. Die blapwaardes is uitstekend met plus 2.17 kg liggaamsmassa, asook plus 200 gram op skoonvagmassa en plus 1.86 mm op stapellengte. Die ram se maas speen swaar lammers met 'n gemiddelde lamindex van 126%. Van hierdie besonderse poenskop ram is daar min beskikbaar. Lot 35, ram 137173, is 'n pragtige poenskop ram met goeie diepte van lyf en breë bors. Die ram het 'n baie sterk kop en lekker dik bene. Die bouvorm van die ram word weerspieël in die goeie blapliggaamsmassa van plus 4.13 kg. Die wol van die ram is baie goed met baie goeie veelheid en lengte en kan gesien word met blapsyfers van plus 613 gram op skoonvagmassa en plus 8.92 mm op stapellengte. Hierdie is 'n baie goeie poenskop ram wat u wol sal verbeter. Lot 40, ram 137243, is 'n goed gebalanseerde ram met baie goeie bouvorm en wol. Die ram staan sterk op sy bene en het 'n baie goeie agterkwart met mooi gevulde boude. Die ram het ook 'n mooi sterk kop en breë bors. Die blapsyfers toon goeie liggaamsmassa van plus 3.13 kg. Die wol is van uitstaande kwaliteit met goeie lengte en hoeveelheid en het 'n baie sagte hantering. Die ram se maa het 'n laminterval van 239 dae en speen bo gemiddelde lammers. Lot 45, ram 137349, is 'n dik ram met goeie sprong van rib en breë bors. Sy kop is mooi met dik vyhorings en 'n mooi roome neus. Die ram het 'n baie mooi houding en staan sterk op sy bene. Wat die ram se wol betref, is daar goeie hoeveelheid met goeie lengte en kwaliteit en 'n blapwaarde van plus 131 gram op skoonvagmassa. Die ram se maa het 'n uitstekende lampersentasie van 150%. Kyk mooi na hierdie ram wat die vermoë het om die vrugbaarheid van u kudde te verhoog. Lot 50, ram 137255, is werklik 'n besonderse ram met goeie syfers, bouvorm en wol. Die wol is van uitstaande kwaliteit, hoeveelheid en lengte. Dit word ook weerspieël in sy blapsyfers met plus 614 gram op skoonvagmassa en plus 7.14 mm op stapellengte. Die bouvorm is uitstekend met 'n breë bors, diep lyf en goed gevulde boude op sy agterkwart. Die ram se moeder is 'n uitstaande presteerder met 'n lampersentasie van 150%. Hierdie ram sal 'n groot aanwins wees vir enige stoet of kudde. Lot 55, ram 137325, is nog 'n baie goeie ram met uitstaande wol en bou. Wat die ram se bouvorm betref, is dit 'n baie dik, swaar ram met goeie diepte van lyf, is breed oor die rug, het sterk bene en 'n breë bors met 'n goeie agterkwart. Die ram het 'n besonderse sterk kop met dik horings en 'n dik nek. Met plus 2.66 kg op blap liggaamsmassa, maak dit hierdie uitstekende bouvorm ram.
Die wol is ook van uitstaande kwaliteit met goeie lengte en hoeveelheid. Die ramse maai het 'n uitstaande speenrekord van 150% met 'n lam interval van 236 dae. Hierdie ram sal vir u uitstaande oeye teel. Lot 60, ram 137270, is 'n goed geboude ram met goeie wol. Die ram het 'n lang lyf met goeie sprong van rib, as 'n goeie diepte en 'n breë bors. Die ram het 'n lekker sterk kop met breë wye horings. Die wol van hierdie ram het 'n goeie lengte en hoeveelheid en hanteer sag. Die ram se maai het 'n lam persentasie van 120% en tussen lam periode van 253 dae. Hierdie is steeds 'n baie goeie kudde ram.